Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom by die oordeenking. Dis weer 'n nuwe week en dis vir my lekker om weer saam met jou hierdie pad te stap en bietjie te kyk na woorde wat Jesus gespreek het en hoe ons 'n deel kan maak van ons lewe elke dag en laat dit nie net iets bly wat in 'n Bybel stofvergadering wat kan deel word van ons lewe. Ons lees Johannes 14 vers 28. Hy sê julle weet mos wat ek beloof het. Ek gaan weg, maar ek kom weer na julle toe. As julle my liefhet, sal julle eintlik bly wees dat ek na my Vader toe gaan, want hy is nog belangriker as ek. Hierdie woorde, julle weet mos wat ek beloof het. Sjoe, hoeveel mense het nie al seer gekry as gevolg van beloftes nie. Mense wat beloftes maak en van kleins af, joh, hou moet jy sê, nee, sê belowe en dis die ding wat vir ons om een of ander maniere sekerheid gee, want nie maar hy dan gesê, hy het beloof of sy het beloof en toch het nie gebeur nie. En die probleem kom, ons het kindergeloof, maar ons kindergeloof doen nie goed in 'n volwasse lewe se druk nie. As kind leer jy, en jy kan mense vertrou, en as hulle beloof sê, kan jy daarmee saamleef, maar dan kom jy as groot mens in 'n volwasse lewe, en mense sê beloof, en hulle hou nie by hulle beloftes nie, en dan kry mens seer, en seer mense maak mense seer, is maar hoe dit werk, en dan wanneer ons hierdie teks lees, dan begin ons twyfel. Maar Jesus sê dan, hy beloof, maar Jesus se beloftes staan. Jesus en dit wat God gesê het, sy beloftes staan, die hele Ou Testament was beloftes dat Jesus gaan kom. Die hele Ou Testament wys vir ons van 'n redder, van 'n verlosser wat kom en al daardie beloftes het waar geword. Jesus het hulle allemaal kom vervul en dis 'n teken dat Jesus sy beloftes staan. En hier kom gee vir my en jou belofte en hy sê, ek kom weer en ek gaan nou na my Vader toe en julle moet bly wees vir my want my Vader is belangriker, maar ek kom weer en dit beloof ek aan jou. So mag het vandag vir jou gerustheid gee. Mag jy vandag vergeet van alle mense wat al ooit 'n belofte verbreek het en weet, maar Jesus is nie soos die mens nie. Jesus was volkome mens, maar hy was ook goddelik en hy is goddelik en sy beloftes bly staan. So mag jy vandag aan sy beloftes vashou. Gaan soek sy beloftes vir jou lewe en gaan terug na beloftes wat jy al van hom af ontvang het en staan op dit en nie dit wat mense of plekke vir jou gegee het nie. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, hier is vandag mense wat hierna luister wat en hierna kyk wat seer gekry het, wat beloftes van mense afgekry het, beloftes van instansies en plekke en dit het nie gebeur nie. En ek wil bid vir genesing vandag, genesing dat ek daai kan een kant toe sit, oor dit kan kom en weet, maar dis nie 'n teken van hoe lief u ons het nie. Dis nie 'n teken van u beloftes nie. U het beloof, u sal ons kom red en u het u seun gestuur en hy het ons kom red van ons sondes en hy het opgestaan uit die dood. Dis 'n teken, die kruis en 'n leeg graf, dis ons teken van beloftes. En daarom kom hierdie belofte weer en sê, jy gaan weg, maar jy kom weer. En ons hou vas daaraan. Ons staan vas op dit. Dankie vir die belofte. En dankie dat ons vandag opnuut weer moed kan kry en hoop kan kry. In dit wat jy vir ons oor ons lewe beloof. En hierdie belofte wat ons kan vashou. Ek prys en ek eer en ek dankie. In die wonderlike naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag. En mag jy vashou aan Jesus se beloftes. En God se beloftes oor jou lewe. Sterkte vir die dag. Totsiens.